Ons gaan met mekaar vanmorgen weer die twee tekstgedeeltes lees van vrijdag, Psalm 42 en die laatste gedeelte van Lukas 24 vanaf vers 25. Voordat ons het saam lees, kom ons buig die hoofde in gebed. Here, wat een voorreg is dit om ook te kan deel wees van hierdie feesgebeure. Dat ons vrijdag kon stilgestaan het en stil geword het voor die kruis, waar ons ook maar bewus geword het van ons eie gebrokenheid en ook ontnuchter is deur ons omstandighede, soos wat hulle wat rondom die kruis gestaan is ontnuchterd was, ja selfs in vertwyfeling oor dit wat gebeur het. Maar vanmorgen wil ons as kerk van die Here Jesus Christus kom jubel, want ons weet, Christus het opgestaan, daar is vir ons hoop, daar is vir ons toekomst. En daarom wil ons bid, Here, dat ons ook as mense sal lewe, wat een toekomstverwachting het, dat ons sal leef met blydskap, en dat ons sal hoop bring in die wereld waarin U vir ons geplaas het. Seën vir ons, wanneer ons saam die woord gaan lees, wanneer ons het saam gaan oordink, en ons bid, Here, dat U daardeur met elkeen van ons sal praat, dat U ook die woord aan ons harte sal bevestig, en dat ons ook uit dankbaarheid vir U sal leef, tot U eer alleen. Amen. As ons vanmorgen Psalm 42 lees, moet julle mooi daarop let. Aan die een kant is daar die vertwyfeling, maar aan die ander kant is daar ook die hoop. Die stukkie wat gaan om die hoop is in rooi uitgelig. Psalm 42, een gedig van die Koragiete. Soos een wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. Ek dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek gaan en voor God verskyn? Dag en nacht is ek in trane, want sonder ophou sê hulle vir my, en waar is jou God? As ek my lewe voor my laat verbygaan, dink ek daaraan hoe ek opgetrek het na die woonplek van God, voor een skare uit na sy huis toe geloop het met gejuig en lofsang, een skare wat fees vier. Waarom is ek so in vertwyfeling, en waarom kerm ek so? Vertrou op God, ja, ek sal weer vir hom een loflied sing. Vertrou op God, ja, ek sal weer vir hom een loflied sing. Ek wil vir God sê, my rots, waarom het U my vergeet? Waarom moet ek gebuk gaan onder die smaad van my vijand? Dit sny deur my hele wese as my teestanders my spot, en dag na dag vir my sê, en waar is jou God? Waar is jou God nou? Waarom is ek so in vertwyfeling? En waarom kerm ek so? Vertrou op God. Ja, ek sal weer vir hom een loflied sing. Hy is my helper en my God. En dan ken ons die verhaal van die twee Emmausgangers, wat op pad was huis toe na die kruis gebeure. En in Lukas 24 vers 25 lees ons, toe sê hy vir hulle, wat een gebrek aan begrip en wat een traagheid van gees. Glooi julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het echter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want het is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword, toe hy op die pad met ons gepraat, en vir ons die skrif uitgeleid nie. Hulle het dadelijk opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan.
Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Hierdag die skriflesing, mag die Here ook hierdie boodskap vanmôre in ons harte bevestig. Liewe vriende, liewe broers en susters, in die Bybel is daar twee storielyne. Die een storielyn is die lyn van God se omgee vir Israel. En die ander storielyn is Israel se gehoorsaamheid aan God. Al twee hierdie storielyne is belangrik. Maar daar is 'n bepaalde volgorde. Dit is eers God se omgee vir Israel en dan Israel se gehoorsaamheid aan God. Ons kan maklik hierdie twee storielyne omdraai. Of as ons net praat oor God se Israel se gehoorsaamheid aan God, dan loop dit dikwels uit op 'n doodloopstraat. En dit is wat gebeur in hierdie gesprek van Jesus met die Emmaüsgangers. Hy plaas weer hierdie storielyne in die regte perspektief. Hierdie twee Emmaüsgangers is op pad huis toe. Hulle is teleurgesteld. Hulle is ontnugter. Van dit wat op Golgotha gebeur het, was die laaste wat hulle verwag het. Hulle het geleef uit die verwagting dat die tyd aangebreek het en dat Christus gekom het om Israel te verlos as die Messias. Want hierdie twee Emmaüsgangers het soos die vrome Jode van hulle tyd geleef, met die storie dat God betrokke was by sy volk. Hulle het geweet, dit is God wat hulle verlos het uit Egipte, dit is God wat hulle gedra het in die woestyn, en wanneer die nood op sy hoogste was, het God uitkoms gegee. Hy het rigters gestuur om weer hoop te bring. Op die ou end het hy 'n koning gestuur, die groot koning Dawid, het hoop gebring vir sy volk. Maar telkens was daar maar 'n krisis in hierdie volk se lewe. En wanneer die Assiriërs kom en die Noordryk wegvoer, dan word Juda gespaar. God beskerm hulle. God gee vir hulle nog 'n geleentheid. Maar dit wat die Assiriërs nie kon gedoen het nie, dit het die Babiloniërs gedoen. Juda word weggevoer in ballingskap. En dit is dan wanneer ons hierdie woorde hoor van Psalm 42. Psalm 42 waar die psalmdigter sê, maar God, waarom het U my verlaat? Waarom het U my vergeet? Ek wil vir die Here sê, waarom het U my vergeet? Waarom moet ek gebuk gaan onder die smaad van my vyand? Dit sny deur my hele wese as my teestanders my spot en dag vir my sê, en waar is jou God nou? Hierdie psalmdigter voel van God verlate, ver van sy land, ver van die tempel. En in hierdie omstandighede het die profete vir die volk begin sê, maar dit is julle skuld dat dit gebeur het. Dit is julle ongehoorsaamheid wat veroorsaak het dat God toegelaat het dat julle weggevoer is in ballingskap. Die ballingskap is eintlik die straf op hulle sonde. En dan begin die storielyn draai. Dan begin die profete vir die volk sê, maar al wat belangrik is, is om heilig te lewe en God se wet te onderhou. Dan sal die Here julle verlos. Dan sal hy vir julle seën. En dit is met hierdie storielyn wat die mense in die tyd van Jesus geleef het. Hulle was vasgevang in 'n wettiese godsdiens. Die belangrikste was nie meer die eerste storielyn wat God vir hulle gedoen het nie, maar die klem het nou geval op hulle gehoorsaamheid aan God. Want in Deuteronomium 19 sê die skrywer vir hulle, wees heilig, want ek is heilig.
En daarom was daar 'n klomp reinigingswette gewees. Daar was 'n klomp heiligheidsgebruike wat hulle moes gehoorsaam. In Deuteronomium 6 is vir hulle geleer, luister Israel, die Here onse God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Die hele wese van hierdie volk is opgedeem om heilig te lewe, om die gebooie te gehoorsaam en hulle het vasgevang geraak in 'n wettiese godsdiens. Toe het Christus op die toneel verskyn. En hierdie disippels van Jesus het met hulle hele hart geglo dat hy die een is wat die Messias is, wat verlossing sou bring. Dat hy die antwoord is op hulle heilige lewe en hulle wetsgehoorsaamheid. Want in hom het hulle gesien, God is besig om groot dinge te doen, maar dan die teleurstelling. Dan die teleurstelling van Goeie Vrydag. Hy is gekruisig. Hy het sy laaste asem uitgeblaas. Hy het gesterf. En daarom stap hulle terug na Emmaus toe. En terwyl hierdie twee teleurgestelde mense terugstap, sluit daar 'n vreemdeling by hulle aan en hy begin vir hulle die wet en die profete in perspektief plaas. Hy begin die ou storielyn herstel. Hy begin by Moses en die profete en hy verduidelik vir hulle hoe dit op hom van toepassing is. Hy herinner hulle daaraan dat dit nooit God se bedoeling was dat God Israel geseën het ter wille van Israel self nie. Van die begin af was dit God se bedoeling. Toe hy vir Abraham geroep het uit Ur van die Chaldeërs dat Abraham en sy nageslag 'n seën vir die nasies moet wees. God se doel met Israel was om 'n seën vir die wêreld te wees. Dit was vir Israel moeilik om dit te verstaan. Telkens wanneer hulle teruggeval het, het God mense gestuur om hulle te herinner aan hulle eintlike roeping. Die bekendste verhaal is die verhaal van Jona. Die Here roep vir Jona om vir Ninive te gaan sê, God gaan vir Ninive veroordeel. Julle moet tot inkeer kom en julle moet julle tot God bekeer. Maar hierdie Jona wil dit nie hoor nie. Hy vlug na Tarsus toe. Hierdie boodskap waarin hy gewoond is, is nie die boodskap vir die wêreld nie, maar is die boodskap vir Israel. Daarom sien hy nie kans om na Ninive toe te gaan nie, totdat God sy lewe en sy omstandighede verander. En dit is wat gebeur het. Dit is wat gebeur het op Goeie Vrydag. Op Goeie Vrydag het God in Christus ingegryp. En hy het kom wys dat hy in Christus kom doen het wat Israel nie kon doen nie. Hulle kon nie heilig lewe nie. Hulle kon nie regtig in God se wet voldoen nie. Maar wanneer Jesus sterf, dan sê hy, dit is volbring. Ek het voldoen aan die verwagting van my Vader. Dit is hierdie verhaal wat hy vertel vir die Emmausgangers. En terwyl hulle so luister, begin hulle harte warm klop. Die lig begin vir hulle deurbreek, want hulle begin ontdek dat die teleurstelling gaan oor in hoop. Hulle begin ontdek dat in Christus hierdie boodskap regtig in vervulling gegaan het. Dat dit wat hulle nie kon doen nie, dit het God in Christus vir hulle kom doen. En toe dit aand word en hierdie vreemdeling wil verder stap, sê hulle vir hom, dit is amper aand,
kom in en bly by ons. Hy het saam met hulle aan tafel gesit, en toe hy die brood gebreek het, toe breek die lig vir hulle deur, en hulle sien dat hy die lang verwagte Messias is. Hulle ontdek dat dit wat God beloof het, in Christus in vervulling gegaan het, met die kruisiging en met die opstanding, het die nuwe koninkryk van God deurgebreek, en hulle gaan terug na Jerusalem met 'n nuwe boodskap. Hulle gaan sê vir die disippels, Christus het opgestaan, en hy het aan ons verskyn. Dit is wat God kom doen het. Dit is die boodskap van Goeie Vrydag. Dit is die boodskap van Paasfees. Liewe vriende, ons het ook twee stories. Ons het ook 'n storielyn van ons lewe met God en van God se lewe met ons. Met Goeie Vrydag word ons uitgenooi en het ons mekaar uitgenooi om hierdie storie te vertel, om in kontak te kom met ons eie gedagtes, ons eie gevoelens en ons eie gebrokenheid. Om vir die Here te kom sê, Here, dit is wie ek is en dit is waarmee ek worstel. Want as ons dit nie doen nie en ons onderdruk ons eie gevoelens, dan bly ons eindelik 'n gevangene van ons verlede. Iemand het gesê, hope is stronger than memory. Hoop is sterker as jou geheue. Goeie Vrydag nooi ons uit om dit wat in ons geheue is, dit wat in ons verlede gebeur het, om dit op te roep, soos wat Jesus vir die Emmausgangers gesê het, en wat loop julle so ernstig met mekaar en praat? Dit wat vir ons ernstig is, dit wat ons met die Here wil deel, dit sê Goeie Vrydag, dit mag ons doen, want dit is ons storie wat ons vir God wil vertel. Maar Paasfees sê vir ons, jy moenie by daardie storie ophou nie, want dan is dit 'n tragedie. Paasfees sê vir ons, die belangrikste storielyn is nie jou storie met God nie, maar God se storie met jou, want Christus het opgestaan. Nou kan jy terugdink aan jou eie verlede en jy begin anders na jou verlede kyk. Mense is vasgevang in hulle verlede. Dikwels word vir ons gesê, maar vergewe en vergeet. Dis eintlik 'n valse verwagting om by mense te kweek. Dis eintlik 'n las wat jy op mense plaas. Eintlik dwing jy dit wat hulle pla, dat hulle dit moet onderdruk en dat hulle nie uiting daaraan kan gee nie. Goeie Vrydag sê vir ons, jy mag daaraan uiting gee, jy moet daaraan uiting gee, want jy moet daarvan ontslaaf word. Maar Paasfees sê vir ons, nou kyk ons anders daarna. Jy begin kyk na jou eie lewe, nie in die lig van jou storie met God nie, maar in die lig van God se storie met jou. En jy begin raak sien, dat ook te midde van die foute wat jy gemaak het, te midde van die hartseer en die pyn en die lyding, was God daar gewees. Jy begin vir jouself saam met Paulus sê, in Romeine hoofstuk 8, maar niks, niks kan my skei van die liefde van God, die liefde wat daar is, in Christus Jesus nie. Jy begin jou storie vir jouself oorvertel in die lig van dit wat God in Christus vir jou gedoen het. Hy het jou vrygespreek. Hy het jou nuut gemaak. Jy kan leef as 'n versoende mens
in die teenwoordigheid van God. En daarom roep Pa Sondag ons op, om terug te gaan na hierdie wêreld toe, om te leef uit die boodskap van Paasfees, om vir die wêreld te sê, maar dit is God se story met ons, ten spyte van ons foute, ten spyte van ons gebreke, ten spyte van die persoonlike dinge wat ek verkeerd gedoen het, en al die dinge wat in hierdie land gebeur het, ons is jammer daaroor. Ons is hartseer daaroor. Dit is die een story wat ons vir God vertel het, maar ons leef nie daaruit nie. Ons leef vanuit die oorwinning wat Christus behaal het. Ons leef as vrygekoopte, as nuwe mense, as kinders van die koninkryk van God wat deurgebreek het die dag toe Christus opgestaan het. Amen.